Goeiedag. Dankie dat jy weer ingeskakel het. Ons wil graag hoor hoe hierdie bediening jou lewe aangeraak het. Stuur vir ons jou storie na info@als.org.za. En indien jy ons finansiëel wil ondersteun om hierdie bediening op die lig te hou, kan jy na ons webtuiste gaan of jy kan vir ons 'n SMS stuur na 49724 en so 'n R30 bydra maak om hierdie bediening aan die gang te hou. Dankie dat jy ingeskakel het en geniet vandag se boodskap. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenkingtyd saam. Nou ons praat oor 'n nuwe seisoen, 'n nuwe lewe. Nuwe dinge wat die Here in jou en my lewe begin doen. En wat van het die ontdekking? Jy word gereeld 'n splinter nuwe mens in die binnekant gemaak. Hoor wat sê 2 Korintiërs 5:17. Hy sê: "Nou weet ek dat wanneer iemand aan Christus behoort, hy 'n splinter nuwe mens is, 'n nuwe skepping in die kleine. Al die ou sondige dinge is dan iets van die verlede. Dan is die nuwe lewe hier." Hierdie belofte is iets van as jy 'n Christen is en in Christus glo, is God die hele tyd besig met daai transformasie werk aan die binnekant, binne in jou. Uiterlik word ek en jy al hoe ouer, nê? Nee, uiterlik die liggaam al hoe swaarder en die dinge al hoe moeiliker, maar innerlik word ons dag vir dag vernuwe, nuwe mense. Hy sê die ou sondige dinge begin al hoe meer weggaan. Ek sien in my eie lewe die transformasie wat plaasvind. Goed wat voorheen 'n groot issue was, word 'n kleiner issue. Goed wat ek voorheen oor kwaad word is iets van nou nie, daar's geduld, daar's liefde, daar's empatie, daar's deernis. Dis hoe God my aan die binnekant elke dag nuut maak. Maar weet jy wat? Jy moet toestemming gee daarvoor. Jy moet bid en sê, Here, hier's my lewe, werk binne in my. Here, elke dag skep nuut binne my. En laat omstandighede dit aan jou doen. Laat die woord dit aan jou doen. Laat gebede, laat community, kerk dit aan jou doen. Jy moet jouself gee en sê, Here, maak my elke dag van die binnekant af nuut. Kom ek en jy sê, dankie dat ons nuwe mense word. Hemelse Vader, baie dankie vir 'n nuwe skepping wat van vooraf geplant word, kan groei. En dankie dat ons weet, dis Christus wat in ons groei. Meer en meer soos Jesus. Dankie daarvoor, Here. Dankie dat ou dinge, sondige dinge, al hoe meer begrawe word, al hoe meer weggaan in ons lewe. Dankie dat U ons nuut maak. In Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.